Goed. Ek het besluit, ek moet ook vir julle oefening wys waar ons alles in een het. Ek praat nou van wanneer ons kyk na grond, gebou, voertuie en toerusting. Julle sal sien ons het 'n hele paar stukkies inligting waardeur ons moet werk en dan gaan ons dit in 'n nota 3 invul. Want as jy in graad 11 is, is dit eintlik waarin ons werk en in graad 12 is dit al wat ons doen. So, jy het in graad 10 hierdie nota al gesien en begin invul, maar hy gaan nou 'n bietjie anders begin lyk, veral omdat ons nou in graad 11 kyk na vervreemdingsteen draawaarde. En as julle na my vorige video's gekyk het, gaan julle sien, ek gaan presies dieselfde patroon volg. Ek gaan presies dieselfde tipe berekeninge doen. Al wat gaan gebeur is, in plaas van om dit in 'n algemene grootboek in te skryf, gaan ons dit nou in nota 3 inskryf. Ok, so as ons nou gaan kyk na ons inligting wat hulle vir ons gee, ek het saldo's. So nou moet julle gaan baie mooi saam met my kyk, want ek het nou 'n bietjie gestep up hier met die moeilikheidsgraad. Hierdie saldo's verskyn in my boek op 28 Februarie 2006. Hierdie twee is die saldo's verskyn op 1 Maart 2005. So wat nou gebeur is, ek het twee verskillende datums, duidelik is hierdie die begin van my jaar en daar is die einde van my jaar. So wat is stap 1? Trek 'n tydlyn. En ek gaan sommer net om my te help nie die mekaar raak nie, maar 2005 is my begin. En dit is dan 2006. Jy kan nie 'n oefening doen sonder 'n tydlyn nie. So wat gebeur het hier is, dit lyk vir my met grondgebou, voertuie en toerusting het hulle klaar basies alles gaan doen, ek hoop, want dit is die saldo's in die einde van die jaar. Waardevermindering is nooit ingevul nie. Jy gaan dit altyd op jaar einde moet doen. Dit is hoekom hulle vir jou daardie begin saldo's gee. Ok, en dan hierdie stukkie is nogal belangrik, dit sê addisionele inligting en aansuiverings. 'N aansuivering is iets wat jy moet gaan doen. Addisionele inligting is iets wat klaar gebeur het, hulle gee dit net vir jou, want jy het dalk nodig. Ok, as ek dan nie gaan lees, praat hulle met my oor toerusting, hulle praat met my oor 'n stoorkamer en 'n voertuig. En ek hou nie daarvan om al drie saam in een te doen nie, ek hou daarvan om alles apart te doen in my kompartemente. So, omdat ons nou die hele tyd besig is met bate verkoop, kom ons doen die voertuig, want duidelik is hy die een wat verkoop word, en dan kan ons na al die ander goed kyk. Ok? So, die voertuig was op 31 Desember verkoop, en geen inskrywing is gemaak nie. Ok? Dit beteken dat ek het nog nie uit my voertuie gaan haal nie, dit beteken daar is nie eintlik die regte eindsaldo bedrag nie, want hierdie voertuig se goeder is nog daar binne. Dit sê baie duidelik vir my, geen inskrywing is gemaak nie. Ok, so dit is net soos al die ander oefeninge wat ek gedoen het, hulle het omtrent al hierso klaar vir my die gedeelte van my tiklist gegee. Ok, jy gaan dit nie altyd so kry nie. So kom ons begin maar net gaga, ek het met hierdie karretjie gery tot die 31ste Desember toe. Ok, so duidelik kan ek nou weer sien sonder om te tel, ek het hom vir 10 maande lank gehad. En ek weet hulle gee vir my alles so mooi daar onder mekaar, ek gaan maar net vir myself weer gaga my tiklis trek, dit help my om seker te maak dat ek al die inligting verstaan, wat hulle vir my gee. Ek kor die opgehoopte waardevermindering, daar spel ek nou ook sommer heeltemal verkeerd, aan die begin van die jaar, dit is die 12.000 wat hulle vir my daarbo gegee het, ek moet ekstra waardevermindering gaan uitwerk, en ek kor die verkoopprys wat hulle vir my gegee het as 17.250. So nou kan ek die ekstra waardevermindering gaan uitwerk, dit is op verminderde saldo metode, wat beteken ek het die kosprys nodig, die kosprys van my groen karretjie is 30.000, en die opgehoopte waardevermindering aan die begin van die jaar is 12.000. En ek het met hierdie karretjie gery vir 10 van die 12 maande. Nou met 10 gedeeld deur 12, dan kry ek 3.000. Ok.
Dan volg ek my ritueel, my patroontjie wat ek nog elke keer doen. Ek wil graag al die waardeverminderings by mekaar tel, so dit is 15.000. As ek dit klaar gedoen het, wil ek graag die draawaarde hê. Draawaarde is kosprys minus al die waardeverminderings en dit is dan ook 15.000. Ek gaan nie noodwendig al die inligting gebruik wat ek hier in my tiklist neerskryf nie, maar dit is my ritueel wat ek nog die hele tyd doen. 2250 is die verskil. Die verkoopprys is meer as my draawaarde, wat beteken ek maak wins op hierdie voertuig. OK. En dan, voordat ons nou enigiets verder gaan doen, gaan ek nou gaga alles met my voertuig klaarmaak. In my vorige video het ek vir julle gewys, ek wil my saldo's gaan split. Ek het 'n totaal by my voertuie van 130.000. Ek het net 30.000 daarvan verkoop. Die groene is 30.000. Dit beteken, daar is nog 'n kar oor en daai kar se waarde is 100.000. Omdat het verminderde saldo is, moet ek die opgehoopte waardevermindering ook gaan split. En ek het hom hier neergeskryf, opgehoopte waardevermindering aan die begin van die jaar is 12.000, dis die groene, die 30 en die 12 moet ek gebruik. Ek het klaar die 30 daarbo gebruik, nou moet ek die 12 ene ook daar gaan sit. Dit is deel van daai waardevermindering. Dan beteken dit, die waardevermindering wat oorbly is vir die blou kar, die 100.000 rand sin. OK, splitting van die saldo's is ongelooflik belangrik. En dan wil ek nou maar net gaan wys, ek het hierdie karretjie in my boeke gehad vir die hele jaar, die blou karretjie. So sy kosprys is al 100.000. Dan trek ek die 24.000 af, want dit is sy waardevermindering. Ek het hom vir die hele jaar gehad, so ek gaan maal met 20%. En dan kry ek 15.200. En dit is die waardevermindering. In al die ander oefeninge het ek 'n nuwe een ook gekoop. Ek het nie hier 'n nuwe een gekoop nie. Maar sou ek nou 'n nuwe een gekoop het, sou ek nou net hier gaan wys het, kom ons sê ek het hom dalk miskien daar gekoop, ek het hom dalk vir 3 maande gehad, ek sou hierso sy waardevermindering gaan uitwerk het, ek sou 'n bedrag gekry het, en dan sou ons nou maar net die twee by mekaar getel het, maar nou het ons net vir 15.200. OK. So my hele patroontjie bly presies dieselfde. Nou gaan ons dit gou in nota 3 inval. OK? Onthou net, baie belangrik, hierdie bateverkoop storie was nog nie aangeteken nie. So my kosprys vir voertuie aan die begin van die jaar is 130.000. Wanneer ek dan gaan na my nota 3 toe, my kosprys aan die begin van die jaar is dan daai 130.000 saldo. Die opgehoopte waardevermindering op my voertuie is 36.000. Waar kry ek dit? Dit is ook my opening saldo. Hulle het sommer daar baie duidelik vir my gesê op die eerste. En dan, opgehoopte waardevermindering is altyd in 'n hakkie. Ek moet die twee van mekaar aftrek, want draawaarde is kosprys minus opgehoopte waardevermindering. Eenvoudig. OK? En nou, ek moet gaan invul, het ek enige voertuie gekoop? Nee, ek het nie. Wat is die vervreemding, so wat die een wat ek verkoop het, en ek wil dit inskryf teen draawaarde. En dit is hoekom ek die draawaarde in my tiklist gaan uitwerk. Die draawaarde van 15.000 word hierso ingevul, hy maak my voertuie minder, want ek het nou nie meer daai voertuig nie. En dan, baie, baie belangrik, soos ek nou hier sit, het ek nou ook al amper weer dit vergeet.
Ek moet nou die waardeverminderings gaan invul vir die hele jaar. Nou moet jy mooi kyk. Ek het 'n groene gehad wat waardevermindering hierdie jaar gehad het. Ek het 'n bloue gehad wat waardevermindering hierdie jaar gehad het. As daar 'n rooie was, sal hy ook waardevermindering gehad het. Ek het klaar vir jou gewys hierso dat ek my blou en my rooie bymekaar gaan tel. Maar ons was nou nie eintlik 'n rooie nie, maar ja. En daai enetjie, die 10 maande, is daai 10 maande se waardevermindering vir die jaar. Ek moet die twee nou bymekaar gaan tel. Alle waardeverminderings. Dit gee vir my 18.200. OK. As ek hier aan die einde kom, nou soek ek die kosprys vir my voertuie aan die einde van die jaar. Dit was 130.000. Toe verkoop ek 'n voertuig met 'n kosprys van 30.000. Ek het niks gekoop nie, so daar sal 100.000 oor. So my kosprys aan die einde van die jaar is dan 100.000. Dan sal my voorstel wees. Ek het nou geen T-rekeninge of niks vir myself getrek nie. Maar ek sal dit aanbeveel dat jy nou gaga vir jou hier jou opgehoopte waardevermindering T-rekening trek. Ek weet die saldo aan die begin is 36.000. Ons het mos nou gaan kyk hoe lyk hierdie dingetjie. Daar is die groene se 3.000, dan het ons bateverkope van 15.000, dan het ons waardevermindering van 15.200 en dan gaan ek my saldo uitwerk. Waar kry ek nou daai bedrag want ek het nou vinnig gewerk? My saldo. Dan onthou, vul ons die ekstra stukkie waardevermindering in. Dan moet ons alles gaan uithaal, dis die 15.000 en dan wil ek my ander lot gaan inskryf. So hier kan jy nou baie duidelik sien, die totale waardevermindering vir die jaar is dus waar ek die 18.200 gekry het. En dan gaan werk ek sommer maar gaga uit, wat is my eindsaldo? Die 36.000 plus die 3.000 plus 15.200 gee vir my dit minus die 15.000, dan is my saldo 39.200 en ek gaan vul hom dadelik in. As jy weet om dit uit jou kop uit te doen, as jy al hierdie goedertjies so kan invul en dit uit jou kop uit doen, dan hoef jy nie 'n T-rekening te trek nie. Maar daar is so baie goed wat jy moet doen in 'n toets, daar's so baie goed wat jy moet onthou, jy's gestres. Vat 2 sekondes en trek vir jou die ding. Laat jy seker is jy vul die nota reg in. En al wat ek dan moet doen hier aan die einde, is ek moet my opgehoopte waardevermindering en my kosprys van mekaar aftrek en dan kry ek 60.800. Hulle sit baie keer hierdie bewegingsgedeeltetjie in 'n blokkie. Jy hoef glad nie dit op te tel daar nie. Jy kry nooit punte daarvoor in die eindeksamen nie. Jy vul hom net so in. Okay, jy hoef niks meer as dit te doen nie. Jy sal al jou punte kry. Goed. En dit is voertuie. So al wat nou oorbly, kom ons doen nou maar sommer grondige boue, want hy is daarin heel straightforward en eenvoudig. As ek gaan kyk na grondige boue, sê hulle vir my hierso, 'n nuwe stoorkamer is gedurende die jaar gebou, maar hulle het dit as herstelwerk in my boeke gaan aanteken. So daai 40.000 is nie deel van my grond en geboue saldo nie. OK. So my grond en geboue se kosprys aan die begin van die jaar is dan 360.000. Grondige geboue op skoolvlak gaan nooit waardevermindering hê nie. En ek het dan nou net bygekoop of laat bou die stoorkamer van 40.000. Jy gaan nooit in skoolvlak iets verkoop nie. Daar is nie waardevermindering nie en dan tel ons net die twee bymekaar, die 360 plus die 40.000 gee vir my 400.000. OK. Hulle gaan altyd vir jou storie gee oor herstelwerk, so jy moet weet herstelwerk is 'n uitgawe en as ons 'n nuwe stoorkamer bou of as ons hom kom ons skryf hier so vir julle by. As jy 'n stoorkamer bou, obviously as jy 'n gebou koop of as jy, nou moet ek die woorde mooi
kies. Herstelwerk, verbeterings. Verbeterings beteken jy maak die prys meer. Jy maak dit mooier, dan gaan die prys styg, so dan is dit grond te geboue. Andersins, as hulle iets reg maak, sodat dit net weer dieselfde is, dan is dit 'n uitgawe en dit is herstelwerk. OK. En dan het ons vir toerusting. En toerusting is waar ek nou probeer sneaky wees het. Want ek sê vir jou, jy het nuwe toerusting gekoop hierdie jaar en dit is reeds aangeteken. Dit is reeds daarbinne. Wat beteken daai 44,000 is die kosprys van jou toerusting aan die einde van die jaar. Jy het nuwe toerusting gekoop, 14,000, ons moet dit invul. En dit beteken, jy het aan die begin van die jaar net 30,000 rand se toerusting gehad. O, ek het te veel nulle daar, skus tog. OK, so dit beteken ek moes terugwerk na die begin toe. Ek kon nie vorentoe werk nie, hulle het vir my die eindsaldo gegee. En dan, wat ek moet ek nou nog my waardevermindering en alles mos gaan uitwerk? My Junie, Julie. Die nuwe toerusting van 14,000 is op die 31ste Augustus gekoop. So ek het die 14,000 gehad. So ons net gaga weer gaan kyk. Waardevermindering op toerusting is gelukkig op kosprys. En ek kan duidelik sien hierso, dit is vir 6 van die 12 maande. My ou toerusting, die begin saldo, is dan nou my 30,000. Dit was in my boeke vir die hele jaar, so ek moet net gaan maal met 15%. OK. Hier kry ek 4,500. 14,000 maal met 15%. Dan kry ek 1,050 en ek volg die heel tyd dieselfde patroontjie, nou tel ek weer daai storie by mekaar en dan kry ek 5,550. En dit is my waardevermindering vir die jaar. En ek het niks verkoop nie, so dan vul ek net my waardevermindering daar in wat ek gaan uitwerk het. My beginsaldo is vir my gegee 14,000. So ek vul dit maar net daar bo in. Waardevermindering is altyd in 'n hakkie. Ek moet die twee van mekaar aftrek vir die draawaarde. Ek gaan niks verder hierso doen nie. Al wat ek nou gaan doen is, my waardevermindering aan die begin van die jaar was 14,000. My waardevermindering deur die jaar was 5,550. Ek tel die twee by mekaar en dan kry ek my waardevermindering aan die einde van die jaar. En dan is my draawaarde die verskil tussen die twee. Wat het ek nou hier gedoen? Skus. OK. So, as daar nie bateverkope is nie, daar was nie, dan tel jy letterlik die beginsaldo en die waardevermindering by mekaar en dan kry jy jou eindsaldo. As daar bateverkope was soos by voertuie, dan is my raad, trek eerder vir jou die saldo, want daar gaan te veel goed aan. OK. En dan moet jy ons nou elke reeltjie gaan optel en hierdie enetjie, die draawaarde aan die einde van die jaar, gaan balansstaat toe. Dis die een wat ons dan op die ou einde finansiële state toevat en gaan inskryf.